dit weer aan die sari. Ek het nou besluit, ek is nou klaar van my CV's ingooi, my plekke verwerk, en dan bel hulle nie vir my nie. Ek het nou besluit, morgen gaan ek by die plek inloop, dan gaan ek net begin werk. En dan sal die polisie vir my bel, en hulle kom al mee, dan gaan werk ek sommer daar.